Nou vind ons uit nie om maar te word nie, daar is dokters wat jou met dit kan help, maar Dr. Henry de Plooy help jou met ander goeders. Henry, goeiemôre. Nee, lekker, baie dankie so vroegoggend, vir vroeg opstaan. Ons het nou voor die Grendel status en tydperk en voor Klamini Zuma ons ingeperk het met tou om ons nekke en goed om ons bene. Het ons met jou gepraat en dit is so nuut in die wêreld hierdie hele COVID-19. Ek dink ons is al soveel verder als wat mens lees, maar ek dink op die mediese kant is die man op straat verstaan nog steeds seker goed nie, en wat dokters nog steeds leer. So kom ons begin met, wat weet ons nou van COVID-19 wat ons nie geweet het nie? Okay, ek gaan net weer begin weer te sê, ek is nie 'n spesialist nie, ek is nie 'n viroloog of 'n internis of 'n ding nie, ek is net 'n daarin beraai die algemene praktisyns, so ek kan vir my opinie gee. Ek was bang jy gaan my die vraag vra, en ek, in my opinie, weet ons eintlik baie min hieroor. As 'n webwerf waarvan ek nogal hou, wat al die statistiese inligting bymekaar sit, en ek het gister nou weer daai goed gelees, en dit is baie interessant, elke onderwerp oor COVID-19 begin hulle deur te sê, alles wat ons hiervan weet is nog in evolusie. So ek meen, as jy kyk, jy sê die man op straat is deur mekaar, ek dink van die dokters is ook deur mekaar, want goed verander die hele tyd. Aan die begin is byvoorbeeld die Wêreldgesondheidsorganisasie het in 'n persverklaring op die Maandag gesê, dit lyk nie of asymptomatiese mense hierdie ding kan oordra. Aan die ander woorde, as jy die siek is, kan jy dit nie oordra. Die volgende dag het hulle in 'n persverklaring gesê, nee, dit lyk met dit kan gebeur. En 'n week later is daar 'n studie uitgebring wat sê, daar is mense wat asymptomaties kan. Dus daar vir ons gesê, hydroxychloroquine, dis die ding, kan ons almal help. Trump het op daai ding gespring, daar's nou studies wat wys en sê dit is nie goed. Dus daar vir ons gesê, in die begin ons moenie kortison vir hierdie pasiënte gee nie, hulle gaan sleg doen. Nou het die recovery studie van Oxford uitgekom. Gister het die British Journal of Medicine dit gepubliseer en sê, seker maak dit 'n verskil, maak 'n derde minder sterftes van mense op ventilators 'n derde minder, en die sterftes van mense wat op opsies of nodig het 'n 50%. En nou is dexamethason in die ding. So dit verander die hele tyd. So om vir jou eerlik te sê, wat is nie, môre sal dit iets anders wees. So ons weet nog steeds dieselfde goed wat ons toe geweet het, om weg te bly van siek mense af en om alsmeen net hierdie toe te pas by nog steeds die beste ding. Ons het nog steeds nie 'n behandeling daarvoor nie, en ons het nog nie iets voorkomend wat lyk of dit regtig 'n verskil gaan maak. So om vir jou te sê wat nie is, dink jy daar's baie nuwe goed wat ek vir jou kan onombonde sê, dit is so nie, want waarskynlik gaan dit môre weer iets anders wees. Is regtig so 'n karnalie wat ons nie kan bepaal nie, want ek weet ook iemand wat ek baie goed ken, ons almal eintlik het ook, jy weet, jy dink dit gaan long toe en hy het amper 'n tipe van 'n breinvliesontsteking gekry, so dis amper van 'n individu af. Maar nou gepraat van dit, Henry, die ding is wat uitgekom het, is diabetes is nog steeds ewe skielik 60 as jy nou die Kaap vat met die sterftes en op. En iets wat ek gedink TB, HIV gaan mense baie meer benadeel, en ek dink TB staan op 4% as jy na die Kaap kyk, maar dit was bietjie vir my 'n verrassing. Dit was almal 'n verrassing. Ek meen 3 weke gelede was daar groot artikels op al die media platforms, mense met HIV het 3 keer die kans om van COVID dood te gaan as ander, en nou lyk dit vir ons op die data uit die Weskaap dat dit nie so is. Dit lyk tog op daar, en dit is baie interessant, nie een van die artikels sit 'n persentasie by nie, hulle sê net matig verhoogde kans vir mense met HIV om slegter uitkomste te hê. Dit is altyd interessant vir my, die artikel sal sê om 'n slegter uitkoms te hê. So ek neem maar die slegter uitkoms is as jy siek is, dan gaan jy dood. Ek kan nie dink wat is 'n slegter uitkoms vir nie, maar so dit lyk of mense met HIV 'n slegter uitkoms het, matig, maar verseker diabetes, mense wat oorgewig is, en dan mense met vooraf bestaande longsiektes waarvan TB op die aard van die saak is. Interessante data wat uitgekom het, dit lyk asof die toetse vir TB sedert die Grendel-tydperk 48% afgeneem. Wat eintlik 'n slegte ding is. Dit beteken mense is so bang om by mediese fasiliteite uit te kom dat hulle nie gaan toets nie. En in die Grendel-tydperk is baie mense nog steeds in noue kontak met mense wat potensieel TB het. So ons mis op die oomblik TB gevalle, want ons nie toets daarvoor nie. En dit gaan nogal 'n uitwerking hê op ons hele geveg teen TB. Want TB is nog steeds die nommer 1 aansteeklike siekte wat mense doodmaak.
Ja, dis my, ek het dit nie geweet nie. Jou lyn is nie lekker nie, Henry, maar net om te herhaal, so dis die mees aansteeklikste siekte op hierdie stadium wat mense doodmaak in Suid-Afrika, wat ek weet en is voel of 'n ou weet ver verwyderd van dit af is. En die hele ding van as ons nou praat diabetes en so aan, ook maar senior mense. Ons het nou gesien, weet die oomblik as COVID-19 by ouerhuise inkom, dan dis saai verwoesting, jy weet, en ek veral ou mense wat 80 en dan veral 90 is, jy weet. Is dit maar net omdat 'n ou se liggaam totaal verswak is en dit is baie vinniger? Ek kan nie vir jou rede gee hoekom dit is nie. Ek neem aan dat dit gaan oor jou immuniteit. Dit is baie interessant as jy gaan kyk op die webwerf wat ons tans beskikbaar het op die NICD se webwerf en die SA Corona webwerf. So baie mooi grafieke wat vir jou wys die distribusie van ouderdomme sowel as mans tussen vrouens wat siek word en dan later aan die wat sterf. So daar word meer jonger mense siek, maar as jy gaan kyk na die sterftegeval is dit verseker meer aan die ouer kant van die populasie. Die redes daarvoor kan ek nie vir jou sê nie. Ek dink waarskynlik is dit omdat meer ouer mense het komorbiede toestande. Hulle het hartversaking, hulle het hoë bloeddruk, hulle het cholesterol, hulle het dalk emfyseem van al die jare as hulle lekker pyp rook. So ek dink hulle het meer langer pad gery en hulle immuunstelsel en hulle gesondheid as 'n geheel is nie so sterk soos jonger mense se. Hoor, ek het nog 'n hele paar vrae, ek wil nog 'n bietjie later by jou uitvind. Mense wat bang is om hulle kinders skool toe te stuur en dan, jy weet, ook die stigma. Mense word half hanteer asof hulle melaats is. So, Hendry, ons gesels na die 7 uur nuus weer en verkeer. Ons gesels met Dr. Henry de Plooy, of Henry, ek sê altyd ons verkeerde naam, maar ons het 'n bietjie uitgevind waar staan ons met COVID-19. Henry, welkom terug. Dankie. My volgende vraag, hoekom is rook so lekker? Nee, kan ons ignoreer daai vraag. Dis lekker vir my want ek maak baie geld uit rokers uit. Ja, maak baie geld, gaan bos. Hoor die groot probleem was veral die laaste tyd van die kinders wat in skool toe gaan, maar hoe meer skole oopmaak, hoe meer maak hulle amper toe, maar ook weer eens die vrees. En waar staan ons met kinders? Ek sien 'n interessante berig, maar ek dink is oor 7 wat 'n drieling gebore is nou en met die virus, jy weet, maar dit gebeur so min. Maar ek dink die groot vraag is hoe groot is die gevaar vir dat hulle draers is? Jy weet, hulle gaan skool toe en dan steek hulle vir ouma aan of 'n pa aan en dan self hoe siek kan hulle word of moet ouers maar daai vrees, dis nie so groot nie. Ja, ek dink die eerste ding om te besef is dit lyk asof hierdie siekte baie ligter is in kinders en asof hulle minder simptomaties is. As jy gaan kyk, hang af wat se webwerf jy gaan kyk. Op die WHO en op die CDC in Amerika, as ons nou hulle statistiek vat, wat sit tussen 1.7 en 3.2% van die gevalle wat opgeneem was kinders. Dit beteken tussen 0 en 17. Die studies oor die oordraaglikheid, ek het gesukkel om studies te kry oor dit. Daar's baie klein studies. Daar was 'n studie in Switserland gedoen wat hulle 40 gevalle nagevors het om te gaan kyk en van die 40 gevalle was die indekspersoon, aan die ander woorde die een wat die gogga huis toe gebring het, 3 van hulle was kinders. So die res van die kinders wat aangesteek het by iemand anders aangesteek in die huis gesit. So dit lyk nie asof die kinders 'n groot vektor is vir hierdie siekte, in ander woorde dat hulle dit gaan huis toe bring nie, maar weer eens soos ek sê, die studies is baie klein. Daar's nie baie data oor dit nie, maar dit lyk nie asof hulle baie siek word wanneer hulle siek word nie. Die minderheid van pasiënte wat opgeneem word is kinders en daai klein studietjies wys dis nie so ernstig. Nou het ons ook gesien en almal was baie benoud daaroor retrospektief uit Engeland en Amerika en Italië was daar hierdie multi-system inflammatory syndrome in children wat hulle opgetel het waar van hierdie kinders regtig baie siek geword het en in skok aangegaan het en van hulle dood gegaan het. En almal is baie bekommerd oor dit en as jy op sosiale media enige ding gaan sien oor die skole wat oopmaak, dan word daai ding voor in die argument gegooi. Dit is regtig nogal skaars. Dit is nie 'n algemene komplikasie van hierdie siekte in kinders nie, maar dit is 'n entiteit. So of die vraag is of dit die verkeerde ding is om kinders terug te stuur skool toe. Dis verseker die regte ding om my kinders te hulle gaan dit nie na. Maar ek kan nie vir jou 'n duidelike antwoord daar gee nie, maar op 'n of ander tyd moet daar 'n berekende manier wees om kinders terug in die skool te kry, want anders is hierdie jaar
gaan ons akademies moet afskryf. En dit het versekerde impak. Ek sien dit in my kinders, dit het impak om hulle so sosiaal te distansieer van hom. Dr. De Plooy, goeiemôre van my Elsa ook dan nou. Ek het ook 'n vraag oor die enstof. Ons het nou vroeër tydens die koerante media bespreking gesê dat daar nou van vandag af getoets word hier in ons land vir 'n moontlike enstof, maar terselfdertyd word daar gesê dat 'n moontlike enstof eers teen die einde van 2021 verwag word. So dis nog 'n rukkie van nou af. Ons nog 'n proses wat voorlê. Dit is interessant oor enstowwe. Ek meen, ek het nou probeer kyk want baie pasiënte vra vir my as ek dit nou gehad het, dan is ek nou right, jy weet, is dit nou soos waterpokkies te beding. So daar's baie navorsing op die oomblik wat gedoen word deur serologie, met ander woorde om te gaan kyk na die antiliggame wat mense ontwikkel nadat jy die siekte gehad het. So miskien net om te verduidelik, wanneer ons daai nadelstok in jou neus druk om te kyk of jy die siekte het, dan gaan daai toets gaan om te gaan soek vir die werklike virus. So hulle vat daai stokkie en gaan soek vir DNA en RNA van hierdie spesifieke virus om te sê okay, die virus is daar. So dit is 'n diagnostiese toets. Serologie gaan oor antiliggame. Jy gaan baie nog lees van dit in die toekoms. Op die oomblik is daar nie, ek kon nêrens kry dat daar 'n geakkrediteerde antiliggaamtoets is wat tans gebruik word nie, en ek weet nie van een in Suid-Afrika nie. So baie pasiënte wil weet hoekom trek hulle nie bloed om te toets nie. Want dit is nie 'n toets vir diagnose nie, maar dit sal vir ons sê aanvanklik of uiteindelik wanneer ons die antiliggaamtoets kry, gaan die antiliggame vir ons sê jy het dit gehad of jy het dit tans weer onlangs gehad. Maar nou die interessante ding is ek het nêrens 'n studie wat wys dat dit blywende immuniteit gee. So hulle het die antiliggame geïdentifiseer. Hulle kan nie sê of daai antiliggame vir jou beskerming gaan gee nie en vir hoe lank nie. Aan die ander wyse kan jy dit weer kry. Dit lyk nie op die oomblik so nie, maar daar was, ek sien in Thailand was daar 2 mense wat dit gehad het, negatief getoets het en toe later weer positief getoets het. So daar's klomp dinge om in berekening te bring, weet hoe was die toetse gedoen, was dit vals negatief is ensovoorts. Maar as ons praat van 'n enstof, wat 'n enstof eintlik doen is dit moet jou liggaam stimuleer om antiliggame te maak. Maar ons weet eintlik nog nie of die antiliggame wat ons tans maak vir ons blywende beskerming gaan gee. En op hierdie virus gaan muteer nie. Soos die griepinenting wat ons elke jaar kry en jy moet dit kry, is elke jaar verskillend want die griepvirus muteer elke jaar. So elke jaar moet ons die enstof aanpas sodat jou liggaam nuwe antiliggame kan maak om die nuwe virus te herken. So die enstof storie is fantasties en daar's baie navorsing en wits gaan nou die eerste een op die kontinent begin hier by ons as 'n studie. Maar ons weet nog nie of die enstof eers gaan werk nie. En as ons dit gaan kry van wat ek kan hoor van alle oorde af, is dit waarskynlik nie binne volgende jaar. En dan moet jy jouself afvra as die ding daar is, hoe gaan ons dit uitrol vir 60 miljoen mense? Jy nog gestiek agter daai ding. Ek meen ons weet al lankal griepinentings werk. Maar ons kry skaars 10% van ons populasie ingeënt teen griep elke jaar. So hoe gaan ons dit uitrol wanneer ons dit kry? As hulle dit môre vir ons gee, hoe gaan ons dit van gee? Ja. Ek het my griepinspuiting gekry, my arm is nou nog blou, maar dis nie die saak nie. Ons het 'n minuut oor, Henry, en dan wil ek gou vinnig by hoor. Ons gaan al hoe meer mense en ons weet van al hoe meer mense wat dit kry, wat nie so erge simptome is nie, hulle word nie opgeneem nie. Wat se medisyne, weet parasetamol net om jou beter te laat voel, want daar's mos nou nie 'n oplossing nie, maar wat sal jy aanbeveel van wat moet mense gebruik as hulle dit nou het? As jy positief getoets het vir hierdie siekte, gaan jou dokter jou behandel. So jy moet nie bekommerd wees oor wat jy by die apteek kan koop. Ek dink 'n groter probleem op oomblik is die paniek wat rondom hierdie siekte aan die gang is. Veroorsaak pandemonium. Ek het gesien sy werk het hom na my toe gestuur om te toets, want een ou by hulle werk het positief getoets. Nou toets die werk al 30 mense in die kantoor moet gaan toets, al is hulle nie siek. Ek dink net mense moet hulle self beter inlig oor die prosedures rondom hierdie siekte. Hoe moet ons toets? Wanneer moet jy getoets word? Wat gebeur as jy siek is? Wanneer jy positief getoets word, dis 'n aanmeldbare siekte. Jou dokter sal vir jou die regte behandeling gee en sal jou monitor en sien wanneer moet wat verander. So ek dink nie die regte antwoord is wat moet jy gaan koop van die rak af om jouself te help as jy positief toets vir COVID nie. As dit gebeur, gaan jou dokter jou verseker die persoon wat jou getoets het, gaan jou seker die regte behandeling gee. Ek dink net die paniek rondom hierdie siekte maak baie meer moeilikheid. So ek gaan nie my nek uitsteek en sê hoor jy gaan koop vir jou 45 nie. Ek dink dan as jy siek is, sal jou behandeling wees volgens wat jou simptome is. Yes. En vir die meeste van die behandel ons dit soos 'n gewone griep. Ja. Ons behandel dit simptomaties en ondersteunend en ons volg die pasiënte op. En
as hulle sieker word, dan eskaleer ons hulle. Baie dankie, Dr. Henry de Plooy. As Elsa nuus is sy voor jou deur. Ons praat weer in die toekoms. So hopelik het jy 'n paar lekker lessies geleer vanoggend. So ons het net nou met 'n dokter gesels. Ons praat met nog 'n dokter vanoggend. En dit is nou meer oor die praktyke. Dis Dr. Magdie Hartman, Algemene praktisyn. Goeiemôre dokter. Goeiemôre Jornay. Gaan dit goed? Kry jy koud? Ek is maar 'n bietjie koulik, maar gelukkig die seisoene begin nou draai, ek kan nie wag vir die somer nie. Ja, dis tyd. Maar iets wat regtig koud kry op hierdie stadium is besigheid en dit is so interessant. Ek het nou met 'n paar ouens gepraat en dit praat ons van spesialiste soos jy sê ook, nee, algemene praktisyns. Ons self het 'n vreeslike, verstaan jy, ding die adverteerders verdwyn, maar mense het net nie meer gekom nie. So kom ons begin by die moeilike vraag in terme van, want op die einde van die dag is dit nog steeds 'n besigheid. Jy weet, waardeur gaan die ouens, en ek weet baie ouens en julle self, ek is op 30% van die gewoonlik mense en pasiënte wat na julle toe kom. Dis is met alles van die inperking, dit het so anders uitgewerk as wat ons verwag het. Ons het 'n toevlaag van pasiënte verwag en op die 27ste April, of 27ste Maart, toe ek by die spreekkamer kom, dus die telefoon het dood eenvoudig net nie gelei nie. En van toe af het dit nie eintlik veel beter geword nie. Ek dink dit gaan nou verander, maar daar was regtig dae wat ons net sowel nie daar kon wees nie, maar jy sal nog steeds moet gaan, want dalk is daar net een persoon wat jy kan help. Maar ons het nooit van die mediese kant af gedink dat hierdie vir ons as dokters ook gaan impakteer op die op grond van ons inkomste en ons kapasiteit om ons besighede se deure te kan oophou. Want ek het nou gedink daai tyd met landbou kon jy sien gaan lekker aan, versekering kon nou nie stop nie, mediese fonds kon jy nie stop nie. So dit was vir my ook 'n verrassing. En wat dink jy is die groot rede? Was mense regtig so bang omdat hulle dink hulle kan die virus kry by 'n dokter, of is dit net dat hulle nie nou verkoue kry en griep kry nie? Ek dink daar's verskeie faktore. Daar was boodskappe van die regering se kant af wat gesê het bly weg van jou dokter af, eerstens. Dan is daar die mense wat bevrees was. En dan is daar 'n klomp wat nie eens geweet het ons is nog oop nie. Hulle het gedink ons het ook toegemaak. Maar 'n groot deel daarvan is omdat mense nie in groepe bymekaar is nie. Versprei jou normale griepe, verkoues het nie doodeenvoudig nie aangesteek nie. En dan is daar nog natuurlik die ander groep mense wat te bang is om getoets te word vir COVID-19. So as hy koors en 'n lyfseer het, dan bly eerder net by die huis. So daar was verskeie faktore wat 'n rol gespeel het. Daai moet jy 'n bietjie vir my uitvind as jy meer mense hiermee praat wat jy miskien kry wat COVID het, want ek het dit ook agtergekom, baie mense dit veral in die noorde. Ek dink die Kaap is 'n ander wêreld op hierdie stadium. Ons het nou nie by dit uitgekom met die vorige onderhoud nie. Maar chaos daar, maar ek dink ons is besig, ek sien ook 'n berig wat sê ons kom nou baie naby, weet soos hulle in Engels sê ons speak, maar om vir mense te vra, ek weet daai stigma, ek wil graag op voetsool vlak uitvind, en ek sien in Centurion by 'n kompleks, het 'n vrou toe nou net, dis die Aldo Glen veiligheidskompleks, maar sy was in quarantaine, ek sien sy was vir 14 dae, maar nou nog steeds, nou is hulle bang dat sy haar vinger gebruik waar sy inkom, jy weet, maar dis seker weer 'n vreemde landlord, maar of hy opsigter oomies, hulle is altyd so 'n bietjie af, nee ek jok, hulle is so kwaai, maar dis presies dit, nou is hy klaar met quarantaine, maar nou die hele kompleks vertrou nie om haar vinger te gebruik om in te kom nie, jy weet, daai tipe stigma, so kom jy agter daar's 'n stigma, dis dat mense hanteer word asof hulle malaats is. Nee, daar's 'n definitiewe stigma. So die pasiënte wat wel positief getoets het, maar ons mag in elk geval nie oor hierdie tipe goed uitpraat nie, is baie ernstig daaroor dat hulle nie wil hê enigiemand anders moet weet. Ek voel tog daardie is onregverdig behandel, want na 14 dae aanvaar ons jy is nie meer COVID-19 positief. En ons die beleid is om nie 'n pasiënt weer te toets om seker te maak hulle is negatief nie, want dan maak ons weer die hele toetsstelsel so vol met gesonde pasiënte dat jou positiewe pasiënt eers 10 dae later sy uitslaag kry. So ek weet nie wat was die verwagting dat sy vir 'n maand in kwarantyne moet bly nie, maar dis onrealisties. So ek dink nie daai kompleks het dit reg hanteer nie, maar dis definitief so. Ek het pasiënte wat bloot weier. Hulle is heeltemal bereid om te self-isoleer, maar hulle wil nie getoets word nie. Juist oor die stigma. En ek dink ook wat ek agtergekom het, mense breek nou maar die reëls. Baie min van ons, behalwe ek en Elsa,
Maar jy kom agter, mense kuier nou maar. Jy weet, in die oomblik as jy dit gaan kry, dan moet jy almal kontak waar jy was. En ek dink ouens op hierdie stadium kan jy nog steeds nie by familie wees, jy kan nie sê jy was by 'n braai nie, nou moet jy al die mense bel. Jou werk is maklik en ek dink miskien is dit ook dat die ouens bietjie oortree nie regtig gesê met wie hulle oral of met almal in kontak was nie. Ja, dis weer eens ook 'n baie moeilike ding om te sê waar trek mens die lyn. Want gaan jy nou na jou Pick n Pay toe gaan en vir die kassier sê, "Skus, maar ek het nou positief getoets en ek het nou gister by jou brood gekoop." So, ek weet nie, dis weer eens van goed, ons weet nie altyd waar om die lyn te trek nie, maar ek dink definitief mense, hulle is bang vir die toets om mee te begin, want almal vertel vir jou, dis baie onaangenaam om te kry. Maar mense wil nie, soos jy sê, dis soos jy word soos 'n laatste hanteer. So mense sal kies om eerder stil te bly, nie te toets nie, en eintlik dan bereik ons ook weer eens nie wat ons wil nie, want nou is daar 'n klomp kontakte wat buite loop en glad nie eens bewus is dat hulle eintlik hoë risiko is en eintlik ook moet self-isoleer. Ek wil net sê, dokter, ons is meer spaar mense. So die van die roemers, het jy enige interessante goed gekry? Weet soos jy weet nou sit stories, ek het nou weer 'n boodskap vanoggend gekry en ek het die naweek op Facebook van iemand wat ek ken gekry wat sê die mense word betaal om op die doodsertifikaat te sê dit was COVID. En ek bedoel, dit is 'n roemer. Ek bedoel, daar's regtig volgens my geen klinkklare bewyse dat dit waar is nie. Is daar vreemde goed wat mense glo rondom hierdie ding? Ja, kyk, natuurlik, daar's nog steeds daar's ons 'n groot deel van mense wat nog glo dat hierdie eintlik net 'n politieke ding is en eintlik daar's selfs mense wat glo dat dit regtig nie bestaan nie. Dis natuurlik nie mense wat self naastes verloor het of mense ken wat siek geword het nie. Maar wat die doodsertifikaat ding, dit is wel 'n probleem as 'n pasiënt twee toestande het. Wat byvoorbeeld 'n pasiënt wat 'n hartaanval gekry het en toe ook positief getoets het vir COVID-19 en nou is die pasiënt oorlede. Moet dit regtig as 'n COVID-19 dood aangeteken word? Of was daar nie 'n toevallige bevinding nie? Ek weet van 'n geval van iemand wat in 'n motorongeluk dood is, maar ook positief getoets het vir COVID-19. Is hierdie dan 'n COVID-19 sterfte of is dit dan die motorongeluk? Ek meen, dis nou 'n makliker een om te antwoord. Maar ek dink baie pasiënte het nog steeds, daar's 'n groot klomp mense wat eintlik, omdat hulle, ek dink daar is ook soveel misinformasie daar buite, dat hulle glo nog steeds nie eintlik dat COVID in ons land 'n probleem is. Ek dink is ook die Noord, as ek nou kyk na die sterftesyfer, dis 1 of 2 of 3 mense in die Noord-Kaap en Mpumalanga het maar 1, en ek dink dis presies dit, hy kom hier van die suide af op, en op daai noot is julle as Gauteng dokters, voel julle dit aan en weet dit word al hoe meer en verwag julle ook iewers so 'n bietjie van 'n ontploffing? Ek dink ons ontploffing is baie naby. Vir die eerste 2 maande van die inperking het ek nie een enkele positiewe geval gehad nie. En nou in die laaste ruk het daar heelwat opgeduik, selfs in die ooste van Pretoria waar dit aanvanklik baie raar was. So ek verwag die ontploffing is baie naby. Ja. En dan, ek weet, iemand het nou gesê, ons het net met 'n ander dokter ook gepraat, wat gesê het, wat moet hy gebruik? Intussen hy het gesê, jou dokter sal jou help, en dan sal hulle so, baie mense sê, ons kan nie dokter bekostig om vir ons te sê eers wat om te gebruik nie. Maar net uit jou ondervinding, is jy ook, lees jy op, is jy nuuskierig oor hoe om hierdie ding op te los? Jy weet, ek dink sommer net uit jou eie veld uit. Ons word oorval met data elke dag, uit alle ore uit, van al die mediese tydskrifte af, oor wat is die nuutste behandeling, maar meeste van daai goed is gebaseer op hospitaalpasiënte. Soos by die hele dexamethasone studie was gegrond op geventileerde pasiënte waar hulle 'n 30% beter uitkoms gehad het. Wat my tipe pasiënt betref, wat nou die algemene praktisyn GP pasiënt is, sê ek altyd vir pasiënte, en dit geld vir alle siektes, mens behandel nie 'n siekte nie, jy behandel 'n pasiënt. So, as jy 'n jong gesonde persoon is met 'n effense seerkeel wat positief getoets het vir COVID-19, dan behandel ons jou seerkeel. Daar's ongelukkig nie 'n one size fits all nie. Ek het een pasiënt gehad wat doeteenvoudig net naar was. So vir haar het ons haar naarheid behandel. Natuurlik die algemene beginsels geld, mens behandel koors, mens moet genoeg rus kry, natuurlik genoeg water drink, goeie gesonde kos eet. Maar omdat dit 'n virale ding is en ons kon nog nooit 'n virus gesond maak nie. So eie liggaam se immuunstelsel wat hierdie siekte moet beveg, gee ons ondersteunende behandeling. As 'n pasiënt bekommerd is, want mens kan altyd die toestande kan verander, jou simptome kan verander, is ek altyd, moenie wag tot dinge regtig sleg raak. Bel, stuur 'n e-pos en ons volg met jou op en kyk of ons jy moet eskaleer of nie.
Ek hou baie van wat jy nou gesê het en ek dink dis wat ons moet onthou is om te sê ons kon nog nooit 'n virus gesond gemaak het nie. Jy weet dit is en dit bly daai ding tussen 'n bakterie en 'n virus en onkunde en vrees en ek wil mense motiveer en ek dink ons het nie meer tyd nie om te sê maar moenie ophou dokter toe gaan as jy weet jy het miskien hoë bloeddruk, cholesterol, diabetes, miskien weet jy nie, so hou aangaan vir jou check-ups. Oor die Dr. Magdie Hartman, baie dankie en sterkte. Hoop die dinge tel weer op, soos jy sê, gelukkig doen dit en bly veilig, wat ons maar vir al die dokters sê. Baie dankie vir die geleentheid, Junie. Lekker dag verder. Lekker gesels ons daar.